Hallo al julle mooi mense, hoe gaan dit vandag met julle? Ek hoop dit gaan fantasties goed met elkeen van julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is hier, baie welkom. Ek is bly dat julle saam met ons kom deel om Bybel te lees. Vandag is dit die 15de Maart al julle mense. Ons is al halfpad deur die derde maand van die jaar. Kan julle dit glo? Hierdie jaar is sjoe en is amper klaar. Reg so, kom ons kyk wat se versies ons vandag moet saam lees en dan gryp ons die Bybel en dan lees ons gou saam. Is 1 Johannes 1 vers 7, 1 Johannes 1 vers 7 en dan is dit Jesaja 61 vers 10, Jesaja 61 vers 10 en dan Psalm 89 vers 16 en 17. Psalm 89 vers 16 en 17. So gaan kry julle Bybels reg. Maak het oop en dan lees ons gou saam. So 1 Johannes 1 vers 7 staan daar: Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van al ons sondes. Dan Jesaja 61 vers 10: Ek is baie bly oor die Here. Ek juig oor my God, want hy het my gered, vir my oorwinningsklere aangetrek. Ek is soos 'n bruidegom met 'n priesterskroon op, soos 'n bruid met haar juwele aan. En ons laaste versie is Psalm 89 vers 16 en 17. Dit gaan goed met die volk wat kan jubel tot u eer, wat in u lig lewe, Here. Hulle besing u naam die hele dag. Hulle prys die reddingsdade. Dis wat die Bybel vir ons gee vandag. So kom ons sien wat skryf Sarah vir ons in die boekie vandag. Geliefde Jesus, u woord verseker my as ek in die lig leef, naby aan u leef, reinig die bloed van Jesus my van elke sonde. Daarom bring ek al my sonde na u toe. Ek bely dit en vra dat u my sal help om te verander wat nodig is. Ek is dankbaar dat my verhouding met u nie afhang van hoe gou of hoe deeglik ek my sonde bely nie. U het my gewys dat die enigste ding wat my in die regte verhouding met u hou, u volmaakte geregtigheid is. Dankie Here dat u hierdie geskenk van onskatbare waarde vir my gegee het toe ek 'n Christen geword het. Verniet en vir altyd, aangesien ek aan u behoort, glansende geklee in u mantel van geregtigheid, kan ek met vrymoedigheid in u heerlike teenwoordigheid kom. Ek weet dat om in die lig van u teenwoordigheid te leef, my op vele maniere seën. Goeie dinge word beter en slegte dinge draagbaarlik wanneer ek dit met u deel. Wanneer ek my in u liefdeslig verbly, kan ek ander tot u groter mate lief hê en 'n verbondenheid met hulle leef. Boonop is ek minder geneig om te struikel en te val, omdat sonde so duidelik in u heilige lig sigbaar is. Here, leer my om die hele dag oor u naam te juig, om in u teenwoordigheid te geniet en my te verheug oor u geregtigheid. In u gewyde naam. Amen. Baie, baie dankie vir elkeen van julle wat elke dag saam met my kom Bybel lees. Ek waardeer elkeen van julle baie. Onthou asseblief julle thumbs up. As julle nog nie subscribe het nie, druk daai knoppie. Druk hom. Ek weet jy wil. Druk hom. Dankie baie. En onthou net julle mense, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en Jesus nodig. Ek sien julle weer almal môre. Bye.